Liewe vriende, ek wil op hierdie dinsdagoggend met jou praat oor die woorde wat Jesus vir ons sê in 2 Korintiërs 12, wanneer Paulus sê, Here, drie keer, maar dis eintlik drie tydperke, het ek u gevra om die doring in my vlees weg te neem. En toe sê u vir hom, Paulus, my genade is vir jou genoeg. En dan sê hy dit so volgende keer so mooi, dan sê hy, want wanneer ek swak is, is ek sterk. En vriende, dis wat Jesus vir Paulus sê. So, wanneer gaan ons hierdie woorde ernstig opneem? En dit is net so, om ander mense geestelik ryk te maak, al voel ek self soms baie arm, of voel ek self soms so klein. Ek kan onthou dat die meest sinvolle sessies van my, wat ek nog met mense gehad het, was wanneer ek self down and out was, en gevoel het so, ek moet jou onderskraag en ondersteun en daar wees, maar eindelijk voel ek slechter vandag as jy. En die sondag wat voorbij is, was een rowwe dag in my leven gewees, in termen van, ek het daai four weddings en 'n funeral dag gehad, en daar was baie bijeenkomst en baie goed wat op my sondag gebeur het. En vriende, toe ek in die einde van die dag reflekteer oor die dag, toe sê ek vir myself, maar was dit nie 'n ongelooflike sinvolle dag om ander mense geestelik ryk te gemaak het en vir ander mense daar te wees nie. En in hierdie tyd, in februari in 2023, is daar baie van ons wat maar jy voel af, of jy voel jy kan nie meer nie. Of jy voel daar is nie meer antwoorde vir sekere verhoudings van jou, of sekere relasies waarin jy staan tot mense nie. Of daar sekere tye het jy voel, so ek voel eindelijk vandag maar weer soos 'n kind en wil my eie skoene onder my ma se tafel insit. Ek self sien die kans vir die rol wat ek nou het, om drie kinders te hê of twee, of om selfs 'n oupa en 'n ouma te wees. En soms wil ons ook net weer versorg word en voel ons eindelijk maar net so weerloos. Vriende, maar is in hierdie tye wat ek en jy by die Here ons krag kry. En so 2 Korintiërs 4 vers 7 sê ook dat ons is maar stikkende en gebroke kruike, maar die krag wat in ons is, kom van God af. En daarom wil ek vir jou uitnooi, om wanneer jy down and out voel, en voel ek kan nie meer nie, dat jy sal sê, maar jy is die kunst is om nou ander mense by te staan. En dis baie interessant dat mense sal vir my sê, wanneer hulle in hospitale ingaan, die hospitaalspan, of mense in swaar kry bystaan, dat hulle altyd daardeur verryk word. En Viktor Frankl sê dat hy in die konsentrasiekamp het, hy elke aand het hulle een kommetjie sop en een snytjie brood gekry. En in plaas van om te sê, maar Jesus, ek is bitterlik honger, meer honger is my mense om my, het hy altyd sy sop halveer en het vir iemand om hom gegee. Hy sê, dit het hom aan die gang gehou. Mag die Here die sop of die skewe snytjie brood wat jy vir ander mense oorhandig, mag het maak dat jy ook self lewenskrag kry.